Nou, ek het gesê, daar is goed wat in die verlede baie traumaties kan wees en wat 'n groot impak in jou onderbewussyn het tot vandag toe. En ek sê weer, maar jy weet, as jy gaan stil raak, moenie voor 'n pastoor of 'n dominee of 'n beraader gaan sit en sê, ag help my, en dan sê jou vrou, maar wat fout? Sê ek weet nie regtig nie. Jy weet, baie keer wil 'n mens nie tot daai punt kom nie. Nou soos ek sê, vergifnis is die ding. Om regtig op 'n plek te kom en so 'n persoon vry te spreek. Of jy dit 'n gebedsaak maak, of hoe ook al, om te sê, maar ek vergewe so 'n persoon. En jy kies om dit nie weer aan te dink nie. En jy vergewe jouself omdat jy gehaat het en daai haat toegelaat het. En dan moet jy 'n vaste prentjie maak oor hoe lyk jou pad in daai area vorentoe? Wat wil jy graag beleef? Wat is daai gesonde situasie wat jy wil beleef? En as daai ou goed getrigger word, dan fokus jy net op daai nuwe prentjie en jy gaan in dankbaarheid daarin en jy sê dankie daarvoor.